Ek onthou nog my rekordeksamen 2013 by Hoërskool Transvalia. Daardie gevoel van spanning, lang ure en dae se leer en die wete dat hierdie hoofstuk tot 'n einde kom. As jy nou daar is, weet jy presies waarvan ek praat. Miskien voel jy moeg. Miskien voel dit vir jou of jy nog nie genoeg geleer het nie. En miskien kan jy net nie wag dat hierdie hoofstuk nou tot 'n einde kom nie. Maar wat ek vandag vir elkeen van julle wil sê, is jy hoef nie jou toekoms nou al uitgefigure te hê nie. Fokus net op jou volgende vraestel. Werk hard, doen jou deel en vertrou die werk wat jy ingesit het. Want voor jy jou oë uitvee, is jou matriekjaar verby en begin jy met die groot mens lewe. Wie weet, dalk is jy die volgende ingenieur, onderwyser, leier, vakman wat die verskil gaan maak wat Suid-Afrika so broodnodig het. Want die Suid-Afrika van môre word gebou deur die jong mense van vandag. Baie sterkte aan elke matrikulant met hulle rekordeksamen. Dit is nou julle tyd.